duidelik, okay? Omdat jy nou die eerste keer bietjie buite jou eie vermoë gery het, gaan jy moet 'n bietjie stadiger ry. Wat ek wil hê jy moet op konsentreer, is konsentreer op tweede rad by die hempenste ry en derde rad die res van die baan. So, wanneer jy hempen approach, gaan af tweede toe, lekker egalig, dan gaan jy in, gaan deur hom, moenie in hom kom val. Dit help nie, wat jy doen is, as jy gaan te vinnig in, jy gaan in 'n hoë rad in, en al wat gebeur is, is jou kar kry dood in die wind. Okay. So probeer jy oor die kar bestuur nou, as jy nie enig iets anders doen. Okay. Okay, so, and